Hallo julle, dankie dat julle vandag weer saam kuier en dat ek so 'n bietjie so by julle kan kom inloer. Vandag 7de Maart, begin van Maart. En besonder baie welkom as jy dalk die eerste keer saam met ons kuier. As jy dalk sommer net nuuskierig is, jy sommer net wil weet wie ons is en wat ons doen. Ek hoop jy gaan regtig die Here se liefde en vreugde en vrede beleef en beleef dat jy ook saam met ons familie is, dat ons ook dieselfde Vader het. Ons begin altyd ons samekoms met 'n tyd van stilte, so 'n minuut waar ons net rustig word, net stil word, net afskakel om regtig te kan teenwoordig wees in hierdie oomblik. So kom ons vat so 'n minuut waar ons net aan niks dink nie, net werklik hier nou is. Een van die eienskappe van ons gemeenskap is dat ons baie moeite doen om met mekaar te gesels. Moeite doen om tydens ons samekomste na mekaar te luister. Daarom wil ek jou uitdaag om so 'n bietjie met mekaar te gesels, daar waar jy is, as gesin, as familie. Wat sê hierdie prent vir jou oor wie God is? As jy alleen is, gee asseblief ons kommentaar op Facebook, op YouTube, dat ons saam met jou kan luister, saam met jou kan dink. Wat sê hierdie foto vir jou van wie God is, wie jy is, dalk ietsie oor jou geloof op hierdie stadium? Gesels 'n bietjie met mekaar hieroor.
Dit is een van ons vijf belangrijke beelden bij Interrobang.church. Dit is ook een van de oudste symbolen van geloof, van christenwees. En het is een van de oudste symbolen van die Griekse woord voor vis is ichthus. En ichthus is een acroniem wat in het Grieks staat voor Jezus Christus, Godse Seun, Redder. En wanneer die vroege christenen elkaar ontmoeten, dan het hulle die teken van een vis gemaakt als teken dat hulle christen is. Die geloofsbelijdenis is Jezus Christus, Seun van God, Verlosser. Die tweede reden waarom vis voor ons een belangrijke symbool is, is omdat vissen in een verscheidenheid voorkom. Hierdie foto wat hier langs mij is, wijs iets daarvan, dat in hierdie skoolvisse is daar een verscheidenheid, dat Godse kerk een plek is vir verscheidenheid, dat ons streven is om verscheidenheid, om verskille juist thuis te bied op een plek. En dis die derde, is dat ons het mekaar nodig. Alleen visie is een dooie visie. Ons het nodig om saam met mekaar in ons verscheidenheid achter Jesus aan te zwem. En daarom is vis voor ons een belangrijke teken, een belangrijke symbool. Een ander belangrijke symbool voor ons is die Interrobang zelf, die leesteken, die vraagteken en die uitroepteken. Wat voor ons sê dat Jesus Christus het gekom en hy het eindelijk een klomp vraag kom vraag. Het mense kom bevraagteken, verstaan jylle God reg, verstaan jylle Messias reg, verstaan jylle Koninkryk reg. Is jylle geloof reg, is jylle prioriteite reg, maar hy was ook die uitroepteken wat gesê het, maar kom ek wys jou wie God is, kom ek wys jou wat het beteken om God te volg, kom ek wys jou wat beteken een goeie lewe. En dis wie ons probeer wees, ons probeer mense wees wat onszelf en ander heeltyd bevraagteken, verstaan ek God reg, verstaan ek Koninkryk reg, verstaan ek geloof reg, is my lewe reg, is my prioriteite reg, maar terselfde tyd om so te lewe deur wat ek doen, deur wat ek sê, dat ek ook vir mense wys wie God is, dat ek ook die antwoord is. Dat ek ook sê, maar kyk, so lyk iemand wat God volg, so lyk iemand in wie se lewe God eers te kom, en daarom is ons slagspreuk, be the Interrobang, wees die vraagteken en die uitroepteken in hierdie wêreld. Ons doen dit vanuit ons vertrekpunt wat ons geloofstellings is. Ons glo dat daar net een God is. Ons glo dat hierdie een God uit drie persone uit bestaan, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. So dat God die Vader in ons woon en ons versorg. Ons glo dat God die Seun Jesus Christus in ons woon en hy versoen ons. Ons glo dat die Heilige Gees in ons woon en hy maak ons nuut. Ons glo dat die Bybel hierdie een God se heilige skrif is, waardeur ons hom leer ken. Ons glo dat die Bybel vir ons wys dat Jesus Christus aan die kruis vir ons sondes betaal het, dat hy die dood, die duivel, die sonde oorwin het. Ons gaan vanaand weer iets daarvan hoor as ons saam dink oor Openbaring. En ons glo dat ons sondes daarom vergewe is. Dit is nie iets wat nog moet gebeur, dit is iets waar ek bekommerd hoef te wees nie. Ons glo dat Jesus Christus doodgegaan het, dat hy oorwin het, en dat hy weer opgestaan het, en na sy opstanding het hy anders gelyk, het hy anders gewerk, het hy anders gefunksioneer. Die van julle wat saam Bybelskool doen oor Johannes, ons gaan dit hierdie week so 'n bietjie daarna kyk, Jesus se opstanding in ons daaglikse Bybelskool op Facebook. Of so dat ons die ewige lewe reeds het, en daarom is die fokus in ons lewe nie op hoe word ek gered nie, maar hoe lewe ek omdat ek gered is. Hoe het ek mense lief, hoe het ons mekaar lief, en hoe bring ek Godse liefde in die hele wêreld, in die hele skepping, in die natuur, in verhoudinge, in mense se lewens. Ons word daarvoor gestuur om liefde te wees, liefde te leef, liefde te bring. Ons weet dat eendag gaan Godse Koninkryk finaal op die aarde wees. Ons weet ons kan nou al iets van Godse Koninkryk beleef, want God is nou al hier. Ek wil vandag so 'n bietjie met 'n tweede element begin. Ons het nou vir die laaste 2 jaar baie klem geplaas op wat ons glo.
Ek wil vandag begin om ietsie by te sit en dit is om so 'n paar definisies oor te dink. Oor woorde, as ons woorde gebruik soos God, soos koninkryk, soos liefde, soos geloof, hoop. Wat bedoel ons daarmee? Wat is ons definisie van hierdie woorde? En ons gaan so stadig maar seker begin om hierdie definisies ook neer te pen en onsself daaraan te herinner. Vandag wil ek begin met 'n eenvoudige definisie van wie is God. As iemand vir jou sou vra wie is God, wat sou jou definisie wees? En hoe gaan dit anders klink as wanneer jy vir 'n moslim vra of vir 'n jood vra of vir 'n hindu vra? As my definisie van God is dat God is 'n almagtige geestelike wese, dan sal die moslim daarmee saamstem. Wat is jou definisie van God uit 'n Christelike hoek uit? En ek wil graag die volgende definisie vir ons voorstel as interroband. God is selfgewende, ander gefokuste, gemeenskapvormende liefde. God is liefde. Dit maak klaar ons definisie van God anders as die ander gelowe. Maar God is 'n baie spesifieke liefde. Hy is 'n liefde wat homself gee. Jesus is die voorbeeld. Die Heilige Gees is 'n voorbeeld. God gee homself. God fokus op ander. God fokus op die mens. God fokus op ons. God so lief het God die wêreld gehad dat hy Jesus gestuur het. Ons is die enigste geloof wat glo dat God het die wêreld gemaak vir die mens. En nie God het die mens en die wêreld gemaak vir homself nie. As ons klaar is met Openbaring, gaan ons so 'n bietjie in ons Bybelskool 'n bietjie daarby fokus. Hoe moet ons die skepping verstaan? Hoe pas dit in by evolusie? God is selfgewend, hy gee homself, hy's ander gefokus, hy fokus op ons. Gemeenskap vormde. God se wese is verhoudings. God is 'n drie-eenheid. Ons sal volgende week 'n bietjie daaroor dink. So God is in sy wese verhoudings en hy vorm verhoudings. Hy vorm gemeenskap. God maak Adam. En wat sê hy? Dit is nie goed dat Adam alleen is nie. Hoekom is dit nie goed dat Adam alleen is nie? Want God is nie alleen nie. En as Adam beeld van God is, as Adam al hoe meer soos God word, dan is dit nie goed dat Adam alleen is nie. God vorm verhoudings. Hy kom na Abraham toe, ek sal jou God wees. Hy kom na Moses toe, kry die volk om my te aanbid. Lewe 'n verhouding met my. God is selfgewende, ander gefokuste, gemeenskapvormende liefde. Dis wie God is. Kom ons hoor iets daarvan in ons Bybelgedeelte vandag. Ons is met Lukas besig en ons het verlede week gehoor van hoe Jesus in sy tuisdorp verwerp word, Lukas 4. En nou maak ons 'n bietjie sprong na die einde van Lukas toe. Ons is besig met die aanloop tot Paasfees, Goeie Vrydag, die kruisiging. So ons gaan vandag saam lees uit Lukas 22. Ek gaan dit vir ons lees en dan gaan ek vir jou kans gee om so 'n bietjie met mekaar daaroor te gesels. Wat tref jou in hierdie gedeelte? Wat staan vir jou uit? Geef ons op Facebook bietjie jou insette, op YouTube live. Geef bietjie vir ons jou insette. Wat tref jou in hierdie aangrypende woorde in Lukas 22? Die dag van die ongesuurde brood waarop die paaslam geslag moes word, het aangebreek. Jesus het Petrus en Johannes gestuur en gesê, gaan maak die paasmaaltyd gereed, is so dat ons kan kom saam, kan kom aansit. Hulle vra toe vir Jesus, waarvoor kies hy dat ons het voorberei? Hy antwoord hulle, kyk, wanneer hulle die stad binne gaan, sal 'n man julle teekom wat 'n kan water dra. Volg hom tot in die huis waar hy ingaan en sê vir die eienaar van die huis, die leermeester vra jou, waar is die gastekamer waar ek saam met my disippels die paasmaaltyd kan eet? Daardie man sal julle groot bovertrek wys wat gereed gemaak is. Daar moet julle dit voorberei. Hulle het vertrek en het net so aangetref soos Jesus vir hulle gesê het en die paasete gereed gekry. Toe die eindtyd aangebreek het, het Jesus vir die ete aangesit en die apostels saam met hom.
Hy sê toe vir hulle, ek het geweldig daarna uitgesien, om hierdie paasete saam met julle te eet voordat ek ly. Want ek sê vir julle, ek sal dit beslis nie weer eet, voordat dit binne die koninkryk van God sy volle vervulling gekry het nie. Daarna het Jesus 'n beker geneem en 'n dankgebed uitgespreek. Vervolgens sê hy, neem dit en deel dit onder mekaar, want ek sê vir julle, ek sal beslis van nou af nie weer van die vrug van die druiwestok drink, voordat die koninkryk van God ten volle gekom het nie. Jesus het ook brood geneem, 'n dankgebed uitgespreek, dit in stukke gebreek en vir hulle gegee, terwyl hy sê, dit is my liggaam, wat ter wille van julle gegee word. Gebruik dit ter herinnering aan my. Hy het dieselfde gedoen met die beker na die ete en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, bevestig deur my bloed, wat ter wille van julle uitgegiet word. Maar kyk, die man wat my uitlewer is hier saam met my in die tafel. Met die seun van die mens sal dit inderdaad gaan volgens die beskikking van God, maar groot ellende wag op hom, deur wie hy uitgelewer word. Toe die disippels mekaar begin uitvra, wie van hulle dit tog kon wees, wat so iets sou doen. Wat tref jou in hierdie aangrypende verhaal? Dis 'n aangrypende verhaal waaroor mens seker baie kan sê. Ek wil vanoggend net so op so 3 aspekte in fokus. En die eerste is miskien die belangrikste. Dis die vraag, hoekom Paasfees? Hoekom het Jesus besluit om op Paasfees gekruisig te word? Nou het die Testament het baie feeste gehad. Hoekom kies Jesus die Paasfees?
Dan vraag op 'n ander manier, hoekom kies hy nie die versoendag nie? Die versoendag, Yom Kippur, is in middel September en dis die groot fees van sondeverlossing. Die groot versoendag was die een dag die elke jaar waarin die hoëpriester in die allerheiligste ingegaan het. Hy het 'n bul vir homself geoffer en dan het hy 'n bok vir die priesters geoffer en dan het hulle twee bokke uit die volk uit gekry en hulle die lot gewerp en een bok is geoffer vir die sondes van die volk en die ander bok het die priester dan sy hande opgelê en dit was die sondebok. En die sondebok is dan uitgestuur, is dan in die woestyn ingejaag in die tyd van die tabernakel, weggejaag om dood te gaan. Die sondebok het die volk se sonde weggevat. As die groot fees van die Jode die versoendag is, as dit die dag is waarop die volk se sondes weggeneem word, waarom kom Jesus nie op die versoendag nie? Waarom kies hy nie die fees van sondeverwydering nie? Waarom kies hy die Paasfees? Paasfees was nie 'n fees wat gegaan het oor die sondes wat weg is nie. Paasfees was 'n fees wat gegaan het as 'n herinnering aan die Exodus. Wat sê dit vir ons dat hy Paasfees kies eerder as die versoendag? Kom ons kyk 'n bietjie wat s'ie verskil tussen die twee. Die versoendag lees ons van in Lukas 16, Paasfees in Exodus 12. Versoendag se fokus is die sonde wat op die sondebok oorgedra word en hy word weggejaag in die woestyn en met die Paasfees moes jy een van jou eie lammetjies offer. Jy moes saam met hierdie lammetjie moes in jou huis bly, jy moes 'n verhouding hê met hierdie lammetjie. As jy nie lammetjie gehad het nie, moes jy 7 dae voor die fees gekom het en 'n lammetjie gekoop het. En hierdie lammetjie moes saam in jou gesin gebly het en jy moes 'n verhouding met hierdie lammetjie. En as die priester die lammetjie geslag het met Paasfees, dan het hy 3 keer vir jou gevra, het jy hierdie lammetjie lief? Offer jy iets waarvoor jy lief is? In die versoendag is die sondebok vrygelaat, weggejaag. Paasfees is hierdie lam opgeëet, hierdie lam vir wie jy lief is. Die versoendag is in die tempel gevier deur die hoëpriester, die Paasfees is in gesinne gevier. In die huis. Die versoendag neem die sondes tydelik weg. Die Paasfees fokus op die toekoms vanuit die verlede. Die Paasfees sê lank gelede het God ons uit Egipte bevry, hy gaan ons eendag weer bevry. En ek lewe vir die toekoms omdat ek onthou van die verlede. Versoendag fokus op wat ek gedoen het, my sondes en hoe raak ek van my sondes ontsla. Die Paasfees fokus op wat God gaan doen. Hoekom kies Jesus die Paasfees? Het sê dit oor ons geloof. Hoeveel van ons geloof is versoendag geloof? Iets moet ek doen om van my sondes ontslae te raak. My geloof fokus op wat ek gedoen het, my geloof fokus op my verlede en hoe gaan ek daarvan ontslae raak? En die doel van kerk is om my te help om van my sondes ontslae te raak. En eredienste is daar om van my sondes ontslae te raak. En nagmaal is daar om van my sondes ontslae te raak. Hoeveel van ons het ons geloof 'n versoendag geloof gemaak? Maar Jesus kom op Paasfees. Jesus kom op die fees wat vorentoe kyk, wat in 'n gesin gevier word waar almal welkom is. Wat nie so seer gaan oor hoe raak ek van my sondes ontslaan nie, maar gaan oor hoe gaan God my bevry? Hoe gaan God my laat uittrek? Hoe gaan God my laat verlos? Paasfees fokus op die bloed. Ek spring die dood vry. Nie my sondes word weggeneem nie. Dink aan die Paasfees in Egipte. God het nooit vir hulle gesê, julle is sleg, bely julle sondes, net gesê, julle is my volk. Smeer die bloed aan die kusyne. Julle sal nie doodgaan nie, want julle is my volk. En ek gaan julle bevry, ek gaan julle uit slawernyheid wegvat, ek gaan julle uit die sonde uit wegvat,
Ga julle vat na 'n beloofde land toe. Wat sê dit vir jou? Oor Paasfees en hoekom Jesus Paasfees gekies het. Die tweede wat ek wil hê soos 'n bietjie oor moet dink is wanneer Jesus vir hulle sê ek sal beslis van nou af nie weer van die vrug van die duiwestok drink voordat die koninkryk van God ten volle gekom het. Wanneer drink Jesus weer wyn? Dit is nou donderdag aand, hy saam met sy disippels in die vertrek Paasfees. Wanneer drink hy weer wyn? Aan die kruis voor hy doodgaan. Sy derde laaste woord aan die kruis is ek is dors. En dan gee hulle vir hom wyn en dan drink hy van die wyn en dan sê hy dit is volbring, dit is nou klaar. Ek het van die wyn gedrink, God se koninkryk het gekom voor hy dood is. Die koninkryk is nou ten volle hier. Jesus kom en hy sê God se koninkryk is reeds op die aarde, want wat is God se koninkryk? God se koninkryk is die plekke waar wat God wil gebeur, waar God se wil geskied. God se koninkryk kom in Jesus aan die kruis, as hy in die donkerte uitroep, my God, waarom het u my verlaat? En het vir 3 ure donker word. En dan word het weer lig, en dan skeer die voorhangsel van die tempel. Van hierdie week in Johannes ook so 'n bietjie daaroor dink. En dan die tempel se voorhangsel skeer, en die grafte gaan oop. En die oorwinning het gekom voor Jesus se dood. God het oorwin, God het die dood oorwin, God het die sonde oorwin, God het die duiwel oorwin. Sy koninkryk is nou hier, dit wat hy wil, kan hier gebeur. Dis wat dit beteken om 'n koninkryks lewe te vier. Is om te sê, in my lewe wil ek wat God wil, in my lewe wil ek hê moet gebeur wat God wil hê moet gebeur. Wanneer ek sê wat God wil hê ek moet sê, dan is dit God se koninkryk. Wanneer ek doen wat God wil hê ek moet doen, dan is dit God se koninkryk, want God se koninkryk is waar dit wat God wil gebeur. En dis die fokus van ons lewe, is om God se koninkryk op aarde te bring, om dit wat God wil, wat reeds in die hemel gebeur, ook op aarde realiteit te maak. Ons weet dit gaan eendag ten volle wees. Maar dit kan nou al gebeur. Ons is nou op hierdie woestynreis. Deur Jesus is ons reeds bevry uit Egipte. En ons is op pad na die beloofde land. En nou fokus ons op hierdie reis om God se koninkryk te laat gebeur. Hier waar ons is. En daarom die aangrypende, né, dat Jesus die paasmaaltyd gebruik om die maaltyd in te stel. Dit wat ons elke week vier. Dink 'n bietjie hieroor. When Jesus wanted to give his followers then and now a way of understanding what was about to happen to him, he didn't teach them a theory. He gave them an act to perform. Specifically, he gave them a meal to share. Toe Jesus gekies het om te sê, goed, wat gaan ek vir my disippels gee? Wat gaan ek vir gelowiges gee? Dat hulle kan onthou hoekom ek gekom het, dat hulle gaan kan onthou wat ek kom doen het. Het hy nie gesê, kom ek gee vir hulle 'n preek? Sê elke week hierdie preek hoor. Kom ek gee vir hulle 'n gebed wat hulle elke week kan bid. Kom ek gee vir hulle 'n teorie wat hulle elke week kan opsê. Toe Jesus moes kies, wat gee hy vir ons om te kan onthou wat hy gedoen het, was dit nie woorde nie. Was dit nie 'n teorie nie. Was dit 'n maaltyd om te deel. Nie die versoendag waar my sondes op 'n bok gesit word wat weggejaag word nie. Maar die Paasfees wat as 'n gesin gevier word, wat as 'n gemeenskap gevier word. Nie 'n versoendag waar ek as individu tempel toe gaan om vir my sondes ontslae te raak nie, maar die Paasfees waar ons as 'n gesin saamkom met mekaar te gesels. Dis wat Jesus vir ons gee. Jesus gee vir ons die maaltyd van die Here om ons te herinner, onthou julle is my volk. Julle is my volk want ek het julle gekies, ek het julle my volk gemaak. En daarom gaan ek julle red. En daarom hoef julle nie bang te wees vir die dood nie. Ons gaan vanaand Openbaring daarmee hoor. So wees gereed om pad te gee. Wees gereed om te vlug van die sonde. Wees gereed om weg te bly van dit wat verkeerd is. Want my koninkryk is reeds hier. Volg my.
Volg die wolkolom, volg die vierkolom. Het gaan nie altyd 'n reguit lyn wees nie. Dit gaan nie altyd sin maak nie. Partykeer gaan ek jou deur die woestyn vat. Partykeer gaan ek jou oor berge vat. Partykeer gaan jy op 'n pad gaan wat dalk nie vir jou gaan lekker wees nie, wat jy nie dalk wil gaan wees nie. Maar onthou, jy's op 'n reis. Jy's bevry reeds want jy's my volk en jy's op pad na die beloofde land. Jy's op pad na die ewige koninkryk en jy's op hierdie reis. Volg my. Bring my koninkryk. Sorg dat dit wat ek wil gebeur deur wat jy sê, deur wat jy doen. Want julle is my volk. So eet saam. Kom saam. Want die ete wat julle deel, gaan julle herinner aan wie ek is. En dis hoekom die eerste kerk elke week saam geëet het. En dis hoekom die ete die raamwerk van die hele erediens was. Hulle ete, hulle maaltydviering, hulle nagmaalviering was nie 'n element gewees wat ek iewers ingepas het nie. Dit was die raamwerk waar binne ek erediens gehou het. Ons het saamgekom vir die ete. Nou, as ons in Handelinge lees, dan hoor ons hulle het op die Sondag saamgekom vir die maaltyd van die Here. Tydens die maaltyd is gepreek, tydens die maaltyd is gebid, tydens die maaltyd is met mekaar gepraat, maar die Paasmaaltyd was dit wat die Here vir ons gegee het om elke week te vier, om elke week te onthou. Wat tref jou in hierdie woorde? Gesels so 'n bietjie met mekaar. Gee vir ons kommentaar op Facebook. Het julle ietsie gehoor van waarom ons as gemeenskap elke week saam eet? Hoekom ons elke week die maaltyd
van die Here vier. Dit is wat Jesus vir ons gegee het om hom te onthou. En soos die Paasfees, onthou ons die toekoms, lewe ons vir die toekoms vanuit die verlede. Ons onthou dat ons reeds gered is. God het ons reeds bevry. Ons onthou, ons kyk terug soos Paasfees na die God die volk uit Egypte bevry het. En dan onthou ons dat daar ook 'n finale land van melk en honing voor lê. Daar 'n beloofde land voor en ons is soontoe op pad en ons sal daar uitkom want ons is God se volk. En ons onthou dit. Wanneer ek deur die woestyn van die lewe gaan, wanneer ek deur die swaar kry van die lewe gaan, dan onthou ek die einde, ek onthou waarheen ek op pad is. Ek onthou ons gaan wees. Ek onthou die feesmaal van die lam en ek proe nou al iets daarvan. Ek onthou dat Jesus finaal gaan kom om hierdie nuwe wêreld realiteit te maak. En ek beleef nou al dat hy hier is, dat God se koninkryk is nou al hier. Waar wat God wil gebeur, het nou al realiteit geword. En hier is iets daarvan, hier is 'n viering daarvan. En daarom eet ons elke week brood, en elke week, wyn. So wanneer jy die brood eet, wanneer jy die wyn drink, die sap drink, onthou, dis 'n paasmaaltyd, dis nie 'n versoendag nie. Fokus is nie op hoe raak ek van my sondes ontslaan, waar is die sondebok, waar ek my sondes oor kan kan oordra nie. Dis 'n paasmaaltyd, dis 'n familiemaaltyd, dis 'n gesinsmaaltyd, wat onthou, ek is verlos, ek is gered, God het my sy volk gemaak. Wat onthou, ek is op pad na die beloofde land. En want dan vandag as koninkryksmense lewe, wat sê, hoe bring ek God se koninkryk? Hoe sorg ek dat dit wat God wil in my lewe gebeur? Wanneer jy die brood eet, wanneer jy die wyn drink, wees verseker dat net so seker as wat jy die brood eet, net so seker as wat jy die wyn drink, is jou sondes versoen. Is jy op pad na die nuwe wêreld en word jy gestuur om as koninkryksmens in hierdie wêreld te lewe. Kom ons vier dit saam deur vir 'n minuut so 'n bietjie stil te word en net hieraan te dink. Kom ons bid saam. Ek sal ons voorgaan en jy kan jou gebed by myne voeg vir elkeen van hierdie vyf elemente. Kom ons begin met 'n tyd van luister. Here God, Vader, Seun, Heilige Gees, ons eer U as 'n goeie God. Ons eer U as 'n God van liefde. Ons eer U as 'n God wat in beheer is van alles. Ons eer U as almagtige God. Ons eer U as ons koning. Here God, dankie dat ons verlos is. Dankie dat Egipte agter ons is. Dankie dat ons kan onthou. Dankie dat U vir ons 'n maaltyd gegee het om saam te eet. Sodat ons kan onthou wie U is en wat U gedoen het en wie ons is en waarvoor ons hier is.
Dankie dat ons kan vorentoe lewe, dat ons kan lewe vir die nuwe wêreld wat op pad is, waar u koninkryk ten volle op die hele aarde gaan wees. Here, ek bid vir soveel mense wat nou nodig het om u te leer ken. Wat nou nodig het om deel van 'n familie te wees, om deel van 'n gesin te wees, wat nou nodig het om tussen mense te wees, waar hulle self kan wees, waar hulle liefde kan ervaar, wat nou nodig het om die paasmaaltyd te ervaar. Ek bid vir soveel mense wat nog vassteek, vashak in hulle verledes, in hulle sondes. Wat dink dat al waarvoor hulle lewe is om van hulle sondes ontslae te raak, wat vasgehak het by die versoendag. Ek bid dat U ons as kerk sal help om by Paasfees uit te kom, by die paasmaaltyd, om dit te vier en daarvolgens te lewe. Here, laaste minste bid ek vir myself. Here, ek wil dat U my sal help om 'n Paasfees lewe te vier. 'n Lewe van verhoudings, 'n lewe van deel, 'n lewe van liefde. 'n Lewe waar ek wie U is, vir die wêreld kan wys, dat in hoe ons kerk is, ons U sal wys. U is 'n selfopofferende, ander gefokuste, gemeenskapvormende liefde. Leer my om myself te gee, om op ander te fokus en om gemeenskap te vorm uit liefde. Here God, Vader, Seun, Heilige Gees, ons bid dit alles van U in U naam. Amen. Ons het vanoggend 'n bietjie oor die maaltyd van die Here gesels en die instelling daarvan en hoe belangrik dit is. Vanaand Openbaring 8 tot 11, die sewe trompette. Vanaand het ons oor die sewe seels gepraat. Vanaand die sewe trompette. Wat gebeur in die wêreld en wat gaan gebeur en waarvoor, wat kan ons verwag? So dagte vir die dag gaan aan Bybelskool hierdie week, die einde van Johannes. Amper die einde van Johannes, daar's nog so twee wat na hierdie week gaan wees. En volgende Sondag gaan ons aan met Lukas 22. Baie dankie dat julle vandag saam gekuier het, dat julle 'n bietjie saam kon ry, saam kon dink oor waarom is dit vir die kerk so dat ons elke week saam eet. Hoekom is dit so belangrik om dit te doen, om dit deel van elke week se samekoms te maak. Dankie dat julle saam gekuier het. Onthou, die Here is 'n selfgewende, ander gefokuste, gemeenskapvormende liefde. Sy genade, sy teenwoordigheid, sy liefde gaan saam met jou. Sien, hoor, beleef dit. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, die gemeenskap, die eenwees van die Heilige Gees, sal altyd by julle almal wees. Onthou, kerk begin nou. Kerk begin wanneer ons in hierdie wêreld lewe as 'n gemeenskap wat wys hoe dit lyk waar God se koninkryk gekom het, waar God in beheer is, waar wat God wil gebeur. Kom ons sing iets daarvan. Kom ons sing oor die aangrypende dat God by ons is en dat sy koninkryk naby ons gekom het. Ons gaan twee liedere saam sing. As jy ander liedere wil sing, dan kan jy gerus hierso kyk. Hier langs my is 'n link. Dalk moet ek met hierdie hand wys. Hier langs my is 'n link waar jy kan gaan ander liedere saam sing, waar jy gaan kan ander liedere kies. Maar sing gerus hierdie twee liedere saam met my. Baie dankie dat julle saam gekuier het. Baie lief vir julle. Sien julle hopelik vanaand. Bye bye.
is a place where mercy reigns and never dies. There's a place where streams of grace flow deep and wide, where all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, at the cross, I surrender. Comes flow.